Goedendag allemaal en welkom bij ons tweede uitzending van die Volksschoolse Wiskundeklasse. Goed, so gisteren het ons bietjie gesels oor analytische meetkunde en die vergelijking van een cirkel. En vandaag gaan ons voortsit op daardie onderwerp. Net gauw vinnig waar ons dan strek in die curriculum. Ons is tans bezig hierso met die vergelijking van een cirkel en natuurlijk hoe om die vergelijking van een raaklijn aan een cirkel te krijgen. Ons gaan wel eerst morgen daarby uitkom. Vandaag gaan ons net so bietjie kyk na een ander vorm van ons cirkelse vergelijking. Goed, met bietjie hersiening oor wat ons gister gedoen het. Gister het ons achtergekom dat jou basiese cirkel vergelijking as een cirkel een middelpunt het by die oorsprong. Die cirkelse punte wat op die omtrek van die cirkel lê dan beskryf word deur x kwadraat plus y kwadraat gelyk aan r kwadraat. Natuurlijk lê alle cirkels nie op die middelpunt van die oorsprong nie, so ons het dan hierdie formule ook, waar ons enige punt op die rand van 'n cirkel kom vat, en dan die afstand tussen daai punt en die middelpunt gaan uitwerk, en dit sal elke keer vir ons die radius kwadraat gee. So daardie vergelyking, soos ons daarbo sien, beskryf dan enige cirkel, wat sy middelpunt nie op die oorsprong lê nie. Net gou vinnig weer, ter hersieningsdoeleindes, kom ons kyk gou vinnig na 'n voorbeeld van wat ons gister moes kon doen. Ons kan vir jou sirkel gee, soos hierdie, en vra om die middelpunt en die radius van die sirkel te gaan bepaal. Hoopelik kan jy onthou van gister af, as jy net kyk na daardie formule, kan my sommer dadelik sien wat die middelpunt moet wees en waaraan die radius gelyk moet wees, maar net op 'n visuele vlak. As ons 'n sirkel het, x kwadraat plus y kwadraat gelyk aan r kwadraat, begin hy daarby 0,0 op die oorsprong, is waar sy middelpunt lê. By die x kwadraat hakkie staan daar plus 4, so ons weet hierdie sirkel skuif dan 4 plekke in die negatiewe rigting, en by die y kwadraat hakkie staan daar 'n min 1, wat beteken hy skuif 1 na boontoe. So, uit ons formule kan ons aflei dat ons middelpunt min 4 is vir die x-waarde en 1 vir die y-waarde. En natuurlijk dat ons radius kwadraat volgens hierdie vergelyking gelyk sal wees aan 20. So, ons radius is wortel 20. En jy weet nou al dat jy moet altyd vierkantswortels in hulle eenvoudigste wortelvorm skryf. So wortel 20 kan ons dan gaan skryf as 2 mal met wortel 2. Dis dan waarmee ons gister gewerk het. Vandag gaan ons aan met precies dieselfde konsep, maar natuurlik, soos jy kan sien, is die sirkelformule bestaan uit twee volkome vierkante wat ons by mekaar plus, wat gelyk is natuurlik aan 'n volkome vierkant, die radius kwadraat. Dit is natuurlik nie altyd die geval nie, en vir ons om dieper in daai in te delf, moet ons net gou vlugtig bietjie 'n konsep hersien wat jy laas jaar gedoen het. Reg, so, vierkantsvoltooiing. Vierkantsvoltooiing, as ek reg onthou, dink ek word het in graad 11 aangespreek vir die eerste keer. En ek wil net gou vlugtig weer bietjie in diepte daar gesels, net seker maak dat almal op datum is met precies wat beteken vierkantsvoltooiing en hoe voltooi mens iets se vierkant. So kom ons beweeg bietjie weg van matriek wiskunde af en ons gaan nou iets baie meer eenvoudig toe en ek gee vir die getal 12. Ons almal weet die getal 12 is nie 'n volkome vierkant nie. En my vraag is nou aan jou, hoe sal jy die getal 12 se vierkant voltooi? Op 'n visuele vlak weet ons dat die getal 12 kan geskryf word as byvoorbeeld 'n 3 x 4. Soos jy kan sien, sit ons hier met 'n reghoek en nie 'n vierkant nie. So die definisie van 'n volkome vierkant is, as jy hom gaan skryf in getalle waardes, moet hy byvoorbeeld 4 by 4 wees of 3 by 3. 5x5 of so aan en so voort. So op die oomblik sit ons met 'n 12 wat ons die naastaande vierkant kan kry deur om te skryf as 'n 3 x 4. As ons daardie blokkies wat hy daar is, 'n volkome vierkant wil maak, dan kan ons net sowel 4 blokkies byplus. Maar die oomblik as ons 4 blokkies byplus, dan sit ons nie meer met die getal 12 nie. So om hierdie nog steeds 'n 12 te hou, moet ek daai selfde 4 blokkies weer afminus. So hier sit ek nou met 'n geval waar ek met die getal 12 sit, toe plus ek 4 en toe minus ek somme 4, so dat ek nog steeds net met die 12 werk. En nou weet ons hierdie 4 blokkies wat ek bygeplus het, veroorsaak nou dat ons daar sit met 'n volkome vierkant van 4 by 4. En dan natuurlik die 4 wat ons aftrek, omdat ons die 4 bygeplus het. So as ons 12 moet gaan skryf as 'n volkome vierkant, kan ons hom gaan skryf as 4 kwadraat minus 4.
So basis wat ons hier gedoen het is, ons het iets gevat wat nie 'n volkome vierkant is nie, en ons het hom basis ingeboelie in 'n volkome vierkant en deur 'n sekere waarde by te plus en dan sommer dadelik weer daai waarde af te trek en dan sit ons hier som met 'n volkome vierkant minus daai 4 soos ons daar sien. So, dis nou natuurlik die getal 12. Kom ons gaan kyk bietjie wanneer hierdie nou toegepas word in wiskunde met veranderlikes. So, as ons 'n 3 term het, x kwadraat plus 10x plus een of ander konstante waarde, wat ons op hierdie oomblik nou nog nie doodseker is wat die konstante waarde is nie, maar ek sê vir jou dat daardie 3 terme wat jy tans op die bord sien, is 'n volkome vierkant. Menende, ons kan hom gaan skryf as 2 hakkies wat presies dieselfde gaan wees. 2 hakkies wat presies dieselfde gaan wees, soos wat ons nou gesien het, 12, wat ons verander het na 16 toe, en 16 kan geskryf word as 'n 4 mal 4. In hierdie geval sê ek vir jou hierdie 3 terme, ek gee vir jou dat dit wel 'n volkome vierkant is, en ek wil weet wat kort op daai streepie. So, ons weet hierdie volkome vierkant kan deur 2 hakkies beskryf word wat met mekaar mal, en al 2 daai hakkies gaan presies dieselfde lyk. X plus een of ander waarde en x plus presies dieselfde waarde. Hoe maal ons hierdie hakkies uit om by die boonste 3 term uit te kom? Natuurlik weet ons dat die binneste 2 terme en die buitenste 2 terme gaan maal om vir ons 'n kx plus 'n kx te gee. Die x aan die begin gaan maal om 'n x kwadraat te gee en die 2k's gaan maal aan die einde om die konstante waarde te gee, maar in hierdie geval is ek nou net bekommerd oor wat daai k waarde moet wees. So, as 'n kx plus 'n kx by mekaar getel word, daardie 2 gelyk soortige terme, dan weet ons dit moet by 'n 10x uitkom as ons kyk na die uitdrukking wat aanvanklik vir ons gegee het. So, hierdie kx plus nog 'n kx moet vir ons 10x gee en dit bring ons dan tot die logiese gevolgtrekking dat k natuurlik die helfte van 10 moet wees. So, x plus 5, x plus 5, die 5x wat maal in die middel en die 5 wat maal met die x aan die buitenkant gaan dan vir ons daai 10x in die middel gee. So nou weet ons al wat ons k waarde is, maar ons wonder nog wat daardie laaste waarde gaan wees daar by 10. En nou kan ons natuurlik sien dat die x en die x gaan met mekaar maal om die x kwadraat te gee en die 5 en die 5 gaan met mekaar maal wat dan beteken ons term wat vermis was moet 'n 25 wees. As ons kyk hoe ons nou by daai 25 uitgekom het, basies het ons die 10 gevat en om deur 2 gedeel en jy kan dit sien in die regterkantste blok. Hoekom moet ons die 10 deur 2 deel? Want ek weet die ekstra term wat aan elke hakkie, die tweede term van elke hakkie moet saam by 'n 10 uitkom. Dit moet saam die koëffisiënt van x gee. So ons deel die 10 deur 2, maar dan weet ons dat daardie twee waardes gaan ook met mekaar maal sodra hierdie hakkies uitgemaal is. En dit gee dan vir ons daai 25. So wat ek basies gedoen het is ek het die middelste term, die term waar daar net 'n x is, ek het sy koëffisiënt wat in hierdie geval 10 is, halveer en toe daai antwoord gekwadreer en dit bring ons toe by 25 uit. En as ons dit moet veralgemeen na enige kwadratiese 3 term toe, kan ons dit net gaan sê dat die middelste term of die term waar daar net 'n x in is, die b-waarde voor die x as ek hom halveer en ek kwadreer hom, dan behoort dit te wees wat die laaste term is. As dit so is, dan weet ons ek werk hier met 'n volkome vierkant. Kom ons gaan kyk na 'n voorbeeld of 2 net om seker te maak dat die idee van vierkantsvoltooiing mooi duidelik sin maak vir almal. So ek sê skryf die volgende uitdrukking in die vorm x minus p kwadraat plus q en gebruik vierkantsvoltooiing. Natuurlik in 'n toets gaan ons nie altyd vir jou vra om vierkantsvoltooiing te gebruik nie. Jy behoort dit te weet. So die uitdrukking wat vir ons gegee word is 'n gewone kwadratiese 3 term x kwadraat minus 8x plus 3. As jy kyk na die vraag daarbo sal jy sien, ons wil hê daar moet 'n volkome vierkant wees en dan nog 'n ekstra term sou dit nodig wees. So die volkome vierkant sluit dan natuurlik net die x-waardes in. Ons gee in hierdie geval nie regtig om oor die plus 3 nie. Ons fokuspunt gaan lê om die 2x die 2 terme met x'e in se vierkante gaan voltooi. En ons gaan dieselfde logika gebruik as wat ek in die vorige skyfie verduidelik het. So, daar is 'n x kwadraat minus 8x en dan plus 3.
Kom ons kyk daai plus 3 net even eers op sy, sodat ons kan gaan kyk binne in daardie hakkie nou bo die blou streep. Daai hele hakkie wil ons nou in 'n volkome vierkant verander. Wat beteken ons moet iets daar by plus? Wat presies gaan ons by plus? Ons weet, ons vat ons b-waarde, deel hom met 2 en dan kwadreer daai antwoord. In hierdie geval is ons b-waarde minus 8. Minus 8 gedeeld deur 2 geef vir my minus 4. En as ek dit kwadreer, kom ons uit by 'n 16. So daai 16 gaan ek natuurlik hier in hierdie hakkie by plus. Maar soos ons net nou gesien het met die blokkies, kan jy nie net iets byvoeg nie, want dan verander ons die aanvanklike uitdrukking wat gegee is. So daai plus 16 wat ek bysit, gaan ek dan natuurlik dadelik weer moet aftrek. Oomblik as ek 16 by plus en 16 aftrek, weet ek ek het hierson niks aan my aanvanklike uitdrukking verander nie. En nou kan ek sien die drie term wat op die blou blokkie is, is 'n pragtige volkome vierkant. Wat mal wat gee x, is x. Wat mal wat gee 16, is 4. En in die middel wil ek by 'n minus 8x uitkom. So ek weet, minus 4x, minus nog 'n 4x, gaan vir my dan minus 8x gee. Dan die konstante wat buite die hakkie nog achterbly, is daai plus 3 minus 16. En dit gee vir ons daar die minus 13. So dis die basiese Graad 11 hersiening hier van vierkant voltooiing. Kom ons vat dit nou nog 'n stapie verder. Ons toets net gou vinnig of daai uitkom by wat ek wou. X minus 4 maal met die X minus 4. Ons weet die eerste twee terme gaan vir ons die X kwadraat gee en die laaste twee terme gaan vir ons die plus 16 gee. En natuurlik die binneste twee terme en die buitenste terme gee vir my minus 4X minus nog 'n 4X en dit gee vir ons daardie plus 8X in die middel. As ons kyk na 'n volgende voorbeeld, waar ek vir jou vra, skryf die volgende vergelyking in die vorm x minus b kwadraat gelyk aan een of ander konstante. In hierdie geval kan die p en die q natuurlik enige iets wees. In hierdie geval staan ons dan met die x kwadraat plus 12x minus 5 gelyk aan 0. Wat belangrik is, wat nou anders is van hierdie vraag, is die ene wat ons pas voor hom gedoen het, is hier werk ons met 'n vergelyking. Vergelyking weet ons het is gelyk aan in en die linkerkant en die regterkant moet altyd gelyk wees. Wat lekker is van 'n vergelyking is sou ek enigiets aan die linkerkant doen, kan ek presies dieselfde aan die regterkant doen en dan gaan die vergelyking nog geld, menende sy linkerkant en regterkant gaan nog steeds gelyk wees aan mekaar. In hierdie geval wil ek die x kwadraat en die 12x se vierkant voltooi, so ek groepeer my twee x terme. Ek plus reg deur 'n 5, so dat ons nie meer bekommerd is oor daai 5 nie, want nou werk ons, soos ek sê, met 'n vergelyking, wat maklik is, ons kan nou weerskante aan hom verander, en dan bly die vergelyking nog geldig. In hierdie geval gaan ek die b-waarde vat om deur 2 deel, wat 12 is, 12 gedeel deur 2 is 6, 6 kwadraat is 36, so daai 36 gaan ek aan die linkerkant van die is gelyk aan bytel. En in plaas daarvan om soos in die vorige voorbeeld om nou by te tel en dan dadelijk weer af te trek, werk ek hier met 'n vergelyking. Omdat ek met 'n vergelyking werk, kan ek net weerskante 36 by plus. Omdat ek weerskante 36 by geplus het, is hierdie vergelyking nog geldig en die linkerkant en regterkant is nog mooi gelyk aan mekaar. X kwadraat plus 12x plus 36 is 'n mooi volkome vierkant, wat maar wat gee x is x. Ag wat maal wat gee x kwadraat is x en wat maal wat gee 36 is 6. So ons weet, aan die linkerkant kan ons daar die drie term nog gaan faktoriseer as 'n x plus 6 gekwadreer. En aan die rechterkant die 5 plus 36 geef ons 41. En daar het ek hierdie dan in die vorm geskryf soos wat het daar vir my gevra is. Net om seker te maak, die konsep is ingesink. Kom ons doen nog een so voorbeeld. X kwadraat plus 7x plus 10 is gelyk aan 0. So, wat gaan ons eerste stap wees? Ons gaan die x kwadraat en die 7x groepeer en vir eers ontsla raak van die plus 10 aan die linkerkant die reg deur die 10 af te minus. Nou gaan ek kyk daar x kwadraat plus 7x. Wat is die term wat bygetal word aan weerskante? In hierdie geval sit ek met 'n onewe getal. So 7 op 2 word gekwadreer, dit gee maar 49 op 4. 49 op 4 gaan ek aan die linkerkant bytel en dan ook natuurlik aan die regterkant. Jy is welkom om dit so in die kwadraat vorm te los, op die uiteinde maak dit nie saak nie. Nou, aan die linkerkant sien ek, ek het 'n mooi volkome vierkant, en aan die regterkant gaan jy net daai minus 10 plus 49 op 4 gaan uitwerk, en dit gee dan vir jou ons volkome vierkant aan die linkerkant x plus 7 op 2 wat gekwadreer word, en aan die regterkant bly daar 9 op 4 oor.
As jy daai hakkie x plus 7 op 2 gaan uitmaal, sal jy sien die eerste twee terme maal geef jou x kwadraat, die laaste twee terme maal geef jou 7 op 2 wat gekwadreer word, en 'n 7 op 2 maal met 'n x plus nog 'n 7 op 2 maal met x geef ons dan die middelste term, wat 'n 7x is. Goed, wat het dit dan te doen enigszins met ons sirkelformule soos wat ons tans hier het? Kom ons kyk hier na 'n voorbeeld. Hier sit ek met 'n gewone sirkel. Hierdie sirkel het 'n middelpunt van 2 min 5 en 'n radius van 7. Hoopelik kan jy dit nou al uit die formule uit en van wat ons gister gedoen het aflei. Die a-waarde is 2, die b-waarde is minus 5 en natuurlik die radius kwadraat is 49, so ons weet die radius gaan 7 wees. As ons kyk na hierdie sirkel soos hy daar staan, sal jy sien aan die linkerkant is daar reeds 2 volkome vierkante. Ek het jou al gewaarsku en gesê hulle gaan nie noodwendig altyd dit in hierdie formaat vir ons gee nie. So kom ons vat nou hierdie spesifieke sirkel en ons maal daai twee hakkies uit. As ons twee hakkies uitmaal, sal ons daar sien dat ons sit nou met 'n 3 term aan die een kant plus nog 'n 3 term wat gelyk is aan 49. Nou kan ons al ons gelyksoortige terme bymekaar tel. Die 4 en die 25 gaan saam 29 wees. En dan sal 49 aan die oorkant. Dan trek ek sommer daai 29 regdeur af en ek skommel my terme so klein bietjie rond. Dit gee ons dan nou 'n heeltemal 'n ander formaat van hierdie sirkel wat aanvanklik gegee is. So die x kwadraat plus y kwadraat minus die 4x plus die 10y minus 20 gelyk aan 0 is dan 'n vorm waarin hierdie sirkelvergelyking vir ons gegee is sonder dat hy mooi volkome vierkante het soos wat dit daar bo aanvanklik was. So, ons weet nou van waar af ons begin het en ons weet wat die uitgebreide weergawe van hierdie sirkelvergelyking is. Kom ons kyk nou of ons van hierdie antwoord af terug kan gaan al die pad tot daar waar ons begin het. So, sou ons nou nie geweet het hoe die sirkelformule gelyk het toe ons begin het nie en ek gee hierdie sirkelformule vir jou x kwadraat plus y kwadraat minus 4x plus 10y minus 20 is gelyk aan 0 en ek vra vir jou, gaan skryf hom in jou standaard vorm van die vergelyking van 'n sirkel soos dit daar bo regs in die skerm staan. Dit beteken, ek wil 'n volkome vierkant hê met x terme in, ek wil 'n volkome vierkant hê met y terme in en dan natuurlik alle konstante waardes raak deel van my radius. In hierdie geval moet ons gaan kyk wat is my x terme, wat is my y terme en hulle so groepeer. Ons sien die eerste en die derde term is x, die tweede en die vierde term is y en dan is daar daai minus 20 wat heel eensaam agter staan. Hy het nie enige veranderlike by hom nie. So die minus 20 gaan skryf ons aan die ander kant van die is gelyk aan die regdeur te plus met 'n 20 en dan groepeer ek die twee x terme en ek groepeer die twee y terme. So nou sit ek daarsom met 'n groepering van x terme, groepering van y terme, nog nie een van hulle is volkome vierkante nie. So ons gaan nou hierdie vergelyking manipuleer sodat ons mooi volkome vierkante reg het. By die x terme weet ons dat die b-waarde minus 4 gedeel deur 2 gekwadreer geef ons weer 4. So wat gaan ek bytel om daai twee terme volkome vierkant te maak? Ons gaan 'n 4 bytel. By die y terme gaan ons sien dat die 10 gedeel deur 2, as ek hom kwadreer kry ek 25. So wat moet ek in hierdie geval bytel? 'n 25. So aan die linkerkant en aan die regterkant gaan ek 'n 4 en 'n 25 bytel. Natuurlik werk ons hier met 'n vergelyking. Wat ook al jy aan die linkerkant doen, moet jy aan die regterkant doen sodat hierdie vergelyking nog steeds geldig is. Nou sien ons aan die linkerkant sit ek met 'n mooi volkome vierkant by my x terme, 'n mooi volkome vierkant by my y terme en aan die regterkant net met 'n konstante. So, kyk gou of daardie sin maak. X kwadraat minus 4x plus 4, dit word 'n x minus 2 want in die middel wil ek 'n minus 4x hê en natuurlik die y kwadraat plus 10y plus 25 word 'n y plus 5 wat gekwadreer word. Die 20 plus 4 plus 25 gee dan vir my 49 en dit bring ons dan terug by ons aanvanklike formule waar ons kon gesien het dat hierdie sirkel 'n middelpunt van 2 min 5 het en 'n radius van 7. So radius kwadraat is 49. Goed, so kom ons kyk nou of ons dan hierdie inligting wat ons nou hier gedoen het, wat ons self saam uitgefigure het, of ons dit kan toepas op
typische voorbeelde. So ons gaan so 'n paar voorbeelde saam doen net om seker te maak dat almal bewus is wat aangaan. Bepaal die middelpunt en radius van die volgende sirkel. Sou hierdie sirkel in die mooi formaat gewees het soos wat hy daar bo staan, x minus a wat gekwadreer word, plus y minus b wat gekwadreer word, gelyk aan r kwadraat, kon ons sommer dadelik die middelpunt en die radius gaan aflees het uit die formule. Die vergelyking wat hier vir ons gegee is, soos jy kan sien, is glad nie in daai formaat nie. So ons gaan hom met rondskommel en vierkante voltooi om te kyk of ons hom in die formaat soos daarbo kan kry. Wees versigtig, die 51 wat hier alleen staan is nog nie gelyk aan die radius kwadraat nie, want hierdie sirkelvergelyking is nie in die amptelike vorm, die standaard vorm van 'n sirkelse vergelyking. So, ons wil ons x-terme groepeer en ons wil ons y-terme groepeer. So, ons gaan identifiseer x en y-terme en dan groepeer ek die twee x-terme en die twee y-terme. En aan die oorkant is dan net die 51 wat oorbly. In hierdie geval gaan ons dan kyk wat moet ek by die x-terme by plus, die helfte van 6 gekwadreer gee vir my 9. Wat moet ek by die y-terme by plus, die helfte van y gekwadreer, ag die helfte van 2 gekwadreer gee net vir my 1. So aan die linkerkant gaan ek 'n 9 en 'n 1 by plus wat beteken natuurlik aan die regterkant moet ek presies dieselfde doen. Aan die linkerkant sit ons nou met x-terme wat 'n mooi volkome vierkant maak, ons sit met y-terme wat 'n mooi volkome vierkant maak en aan die regterkant kan ons net daar die waardes by mekaar gaan tel. Kom ons maak net seker by die x hakkie wat gekwadreer is, x mal x gee vir my x kwadraat, minus 3 mal minus 3 gee vir my daai plus 9. Om by die middelste term, die minus 6x uit te kom, gaan ek die minus 3 met die x maal, en ek gaan die minus 3 weer met die x maal, en dit gee vir my twee gelyksoortige terme, minus 3x minus nog 3x gee vir my daai minus 6x. Precies op dieselfde manier kan ons dan by die y-waarde gaan doen. As ons nou kyk na hierdie formule soos wat hy daar is, behoort jy nou uit hom te kan aflei wat die middelpunt gaan wees. Wat dink jy gaan die middelpunt wees? 3,1. En die radius? Die wortel van 61. Ek het aangesien daai beskryf word deur radius kwadraat. So hierdie sirkel het 'n middelpunt by 3,1 en hy het 'n radius van wortel 61. Kom ons kyk nou nog 'n voorbeeld. Bepaal die middelpunt en radius van die volgende sirkel. Hier het ons weer 'n sirkel wat nie in my standaardvorm is nie, wat beteken dis moeilik om net die middelpunt en die radius af te lees soos wat hy daar staan. So kom ons gaan groepeer my y-terme en my x-terme. Ons sien in hierdie geval is my twee y-terme in die middel, die twee x-terme daar aan die buitekant. So ons gaan hulle groepeer en natuurlik daai minus 8 gaan ek reg deur plus sodat daar nie enige konstante is aan die linkerkant. Aan die linkerkant wil ek net my twee volkome vierkante kry. So, ons sit nou hier so met twee hakkies. Die een hakkie is nog nie een van die twee hakkies is hulle volkome vierkant nie. Ons gaan nou waardes moet gaan byplus om hierdie volkome vierkant te maak. Wat hier dit moeilik maak is dat ons sit met 'n b-waarde by die x'e van 'n 5 en 'n b-waarde van min 7 by die y-waardes wat nie een van hulle ewe getalle is nie. So dit gee ons net breuke wat ons moet bytel, wat is die helfte van 5? Is 5 op 2, en as ek dit kwadraat, kry ek 5 op 2 kwadreer, gekwadreer. Wat is die helfte van 7? Is 7 op 2 kwadraat, en dan plus ek dit aan weerskante by. Jy sal sien, daar het ek sommer by die 7, het ek nie eers 'n minus voor die 7 gesit nie, al weet ek die b-term is 'n minus, omdat ons daar die hakkie kwadreer, weet ons of ons nou minus 7 of plus 7 gebruik. 'N kwadraat se nommer 1 werk is om alles positief te maak. So, daai kwadraat gaan dit mooi positief maak. En dan aan die linkerkant sit ek met twee volkome vierkante. Aan die regterkant sit ons met drie terme, wat al drie konstante terme is, wat ek seker of van is, ek kan gaan uitwerk. 8 plus die 5 op 2 kwadraat gee vir my 25 op 4. Die 7 op 2 kwadraat gee vir my 49 op 4. As jy daai drie terme by mekaar plus, kry ons 53 op 2. En aan die linkerkant kan ons dan gaan kyk wat mal wat gee x kwadraat, dis die x. Wat mal wat gee 5 op 2 kwadraat, dis net 5 op 2 en ons weet ons wil 'n plus in die middel hê. Die tweede hakkie, die y waarde is wat mal wat gee die y kwadraat. Ons kan sien dis 'n y. Wat mal wat gee 7 op 2 kwadraat, dis net 7 op 2 en aangesien ons middelste term 'n minus voor hom het, weet ek dat daar moet 'n minus tussen die twee hakkies wees sodat ons daar in die middel by 'n negatiewe tweede term kan uitkom.
as ons dan kyk na hierdie vergelyking wat ons nou saamgestel het, hoop ek almal van julle kan nou aflei wat die middelpunt en wat die radius hier moet wees. Volgens jou, wat sal die middelpunt wees? Middelpunt gaan minus 5 op 2 en 7 op 2 wees. Hoe gaan ons radius uitwerk? Ons weet die 53 op 2 moet radius kwadraat wees. So obviously is 53 op 2 se vierkantwortel die waarde van die radius. So, sou jy gevra word om hierdie sirkel te skets, vlugtig te skets, boord sy middelpunt dan so te wees en die sirkel so te lyk. Bepaal die middelpunt en radius van die volgende sirkel. Hier sit ons weer met dieselfde probleem as wat ons met die vorige vraag gesit het. Ons het 'n sirkel wat nie in my standaardvorm is nie, so daar's nie twee mooi volkome vierkante aan die linkerkant nie en ons ook nie 'n mooi volkome vierkant aan die regterkant nie. Daar is wel 'n ekstra probleem wat hier plaasvind, maar voor ons daarby uitkom, kom ons identifiseer net eers waar is ons eksterme en waar is ons uiterme. So in hierdie geval sien ons my twee eksterme is klaar daar aan die linkerkant. Ek het 'n verlate uiterm wat hier aan die regterkant sit. So ons gaan die groen terme en die blou terme, die x'e en die y'e gaan groepeer om hierdie ding se vierkant te voltooi. Maar daar is een ander probleem. Hoopelik as jy onthou van vierkantsvoltooiing van laas jaar, kan jy nou identifiseer wat die probleem is in hierdie vergelyking. Die probleem is dat ons waardes wat voor die x kwadraat is en wat voor die y kwadraat is, is nie 1 nie. Wanneer ons vierkantsvoltooiing doen, wil ons altyd hê dat die koëffisiënt van die kwadratiese term, menende dit wat voor die x kwadraat staan of dit wat voor die y kwadraat staan, moet altyd gelyk wees aan 1. Sou dit nie gelyk wees aan 1 nie, dan kan ons aangesien hierdie vergelyking is net regdeur deel met wat ook al nodig is om seker te maak dat voor die x kwadraat en voor die y kwadraat dat daar 'n 1 is. So, met wat gaan ons hier regdeur deel? Ons deel aan die linkerkant al 4 daai terme met 'n 2 en aan die regterkant deel ons ook die term met 'n 2 en dan sit ons met 'n x kwadraat plus y kwadraat minus 4x plus die 7 op 2 wat die konstante is. Alles gelyk is aan minus 6y. Nou is daai probleem van ons uitsorteer, ons sit nie meer met 2 is voor my x kwadraat en voor my y kwadraat nie. Wat beteken hier kan ek nou gaan en my x terme gaan groepeer, ek kan my y terme gaan groepeer en dan die plus 7 op 2 kan ek regdeur minus so dat dit minus 7 op 2 staan aan die oorkant van die is gelyk aan en nou kan ek gaan kyk wat moet met daai minus 4 gebeur, wat is minus 4 gedeel deur 2 gekwadreer, so ek moet 'n 4 by plus in die eerste hakkie, 'n 9 by plus in die tweede hakkie, wat beteken as ek 'n 4 en 'n 9 aan die linkerkant bygeplus het, moet ek 'n 4 en 'n 9 aan die regterkant byplus. Ek hoop almal is teen die tyd nou al seker van waar af die 4 en die 9 kom. Net vlugtig, die 4 by die x'e is as jy minus 4 halveer, kry jy minus 2 en as jy dit kwadreer, kry ons 4. Dis dan waar af die plus 4 kom. By die y'e, as ek daai 6 halveer, kry ek 3 en 3 kwadraat geef my 9. So dis dan waar af die plus 4 en die plus 9 kom. Aan die linkerkant sit ek my twee mooi volkome vierkante. Aan die regterkant gaan ek net daardie minus 7 op 2 plus 4 plus 9 by mekaar tel en dit geef my 19 op 2. En aan die linkerkant x minus 2 kwadraat, y plus 3 kwadraat. Kan jy aflei wat die middelpunt gaan wees van hierdie sirkel? Middelpunt gaan wees 2 minus 3. 2 minus 3 en sy radius gaan natuurlik wees die vierkantswortel van 19 op 2. Kom ons kyk nou na 'n voorbeeld wat klein bietjie anders gevra word. Hier sê ek die vergelyking van 'n sirkel met radius 6 is x kwadraat plus y kwadraat plus 6x minus 4y gelyk aan m. Bepaal die koördinate van die middelpunt. So in hierdie geval kan hulle sien al wat daar verander is, is ek het alreeds vir ons die radius gegee, die radius is 6. En die konstante waarde in hierdie ander vorm van my sirkel vergelyking is 'n m. Die m is net 'n doodgewone veranderlike wat in hierdie geval 'n konstante waarde het, maar ons weet net nie wat daai waarde is nie. Bepaal die koördinate van die middelpunt. Ons gaan nie geïntimideerd wees deur die feit dat daar 'n m daar staan nie en ons gaan daai vergelyking
Net so gaan neerskryf en precies wat ons nog heel tyd gedoen het, gaan ek nou my x-terme groepeer en ek gaan my y-terme groepeer. As die twee x-terme by mekaar staan en die twee y-terme by mekaar staan, dan lyk dit so. Wat denk jy gaan ons by die x-terme moet byplus om dit 'n volkome vierkant te maak? En wat denk jy gaan ons by die y-terme moet byplus om dit 'n volkome vierkant te maak? So by die x-terme plus 9, by die y-terme plus 4. Aangesien ons aan die linkerkant een 9 en een 4 bygetal het, gaan ons aan die rechterkant ook een 9 en een 4 bytal. En dit bring ons dan by hierdie mooi vierkant voltooide weergawe van my sirkel vergelyking. So aan die linkerkant sit ek met een x plus 3 kwadraat en een y minus 2 kwadraat. En aan die rechterkant met een m plus 13. Die vraag het vir my gevra dat ek moet gaan bepaal wat die koördinate is van die middelpunt. Kan allemaal sien wat die koördinate is van die middelpunt? Ons sê dat die x-waarde moet minus 3 wees, die y-waarde moet 2 wees. So, op een sketch behoort hier die sirkel dan om en by soos dit te lyk. Daar is natuurlijk ander vraag wat hierby gevoeg kan word. So, in hierdie geval sien ons daar soos nog een onbekende, die m-waarde. So ons het nou die koördinate van die middelpunt gaan bepaal deur hierdie vergelyking mooi in die voltooide vierkant vorm te gaan skryf. Typiese vraag is wat verder sal lei na is bepaal die waarde van m. Goed, so ons het nou my vergelyking in die mooi standaard vorm. Wat is die een enkele ander inligting wat al in hierdie skets vir ons gegee is, ag in hierdie vraag vir ons gegee is wat ons nog nie gebruik het nie? Ons weet dat hulle het vir ons gesê die radius is 6. In my standaard sirkelformule wat daar bo reg staan, weet ek dat die radius kwadraat staan aan die rechterkant van die is gelyk aan en ons het mos nou gegaan en hierdie gegeede sirkel van wat die vraag vir ons gegee het, het ons in sy standaardvorm gaan skryf en toegesien aan die rechterkant staan daar m plus 13. So ons weet dat daar m plus 13 stel die radius kwadraat voor. Die radius is gegee as 6, so m plus 13 moet natuurlijk gelijk wees aan 6 kwadraat. En dit bring ons dan tot by die gevolgtrekking, dat 6 kwadraat is 36 minus die 13 geef my dat die m waarde gelijk is aan 23. So, hulle het ons gevra om die middelpunt eerst te gaan bepaal, ons het om so gedoen deur om in standaardvorm te skryf, toe wil hulle weet wat is die waarde m, wat net 'n doodgewone constante is, nadat ek die vierkantsvoltooiing gedoen het, sien ons dat die radius kwadraat voorgestel word deur 'n m plus 13. En dit kan ons dan net gelykstel aan die 6 kwadraat en gaan uitwerk wat moes die m waarde gewees het. Nog een voorbeeld, bepaal die vergelyking van een sirkel met een middelpunt 3k, waar die x-as by minus 1, 0 en die y-as by 0, 7 sny. So kom ons denk vluchtig, wat is die inligting wat hier vir ons gegee word, as ons gaan kyk na my standaard vergelyking? So, ons het die middelpunt, maar die probleem is, by die middelpunt is daar slechts 1 waarde wat gegee is. Ons weet die middelpunt sy x-waarde moet op 3 lê, maar ons weet glad nie waar die middelpunt sy y-waarde gaan wees nie. Dan is daar twee ander stukke inligting wat hier vir ons gegee word en dit is waar hierdie sirkel die x-as sny en waar hy die y-as sny. So hy gaan by die x-as deur die punt min 1 en bo op die y-as gaan hy deur die punt 7 sny. En hulle wil graag hê ons moet hier die vergelyking van hierdie sirkel bepaal. So kom ons begin by die begin. Wat kan ons al invervang in my normale sirkelformule? Wel, ons weet daar so dat die middelpunt van hierdie sirkel 3k moet wees. Ons weet nog nie wat die waarde van k is nie, maar ons kan net sowel hier die k-waarde gaan invervang in my standaard vergelyking. So ons weet x minus die a-waarde gekwadreer en y minus die b-waarde gekwadreer. In hierdie geval is die a-waarde 3 en die b-waarde is k. Soos ons kyk na hierdie vergelyking, weet ons nou nog steeds nie wat die k-waarde is of wat die r-waarde is nie. So sou ons enige van die punte in die vergelyking invervang, in die x en die y-plekkie, gaan ons nog steeds sit met twee veranderlikes. Maar kom ons probeer, as ons die x en die y-waarde van die eerste koordinaat, as ons daar minus 1, 0 gaan invervang in die x en die y-plekkie,
Dan kry ons daar 'n vergelyking minus 1 minus 3 gekwadreer plus 0 minus k gekwadreer wat gelyk is aan r kwadraat. Weereens sit ons dan nog steeds met twee veranderlikes, 'n k-waarde en 'n r-waarde, maar ons het net een vergelyking. So, wat stel jy voor? Kom ons gebruik die ander punt en vervang dit ook in hierdie vergelyking in. As ons die ander punt in daai vergelyking in vervang, 'n 0 by die x se plekkie, 'n 7 by die y se plekkie, nou sit ons met twee vergelykings. In al twee vergelykings is daar 'n onbekende k en 'n onbekende r. Ons weet dat alles wat aan die linkerkant staan van die een vergelyking gelyk is aan r kwadraat en alles wat aan die linkerkant staan van die ander vergelyking ook gelyk aan r kwadraat is. En wat weet ons van hierdie twee r kwadrate? Dit is natuurlik dieselfde waarde. So die twee rooi blokke wat jy tans sien gaan albei gelyk wees aan mekaar en ons kan dit dan net so gelyk gaan stel aan mekaar. Die linkerkant van die een vergelyking stel ons gelyk aan die regterkant, ag aan die linkerkant van die ander vergelyking, want ons weet albei van daai moet die radius kwadraat gee. En nou sit ons hier met 'n vergelyking waarin daar net 'n k is wat 'n veranderlike is. En as ons hom gaan uitwerk, die eerste haakie minus 1 minus 3 wat gekwadreer word, geef ons daai 16. Die tweede haakie, 0 minus k, as ek dit kwadreer, kry ek k kwadraat. Die 0 minus 3 gekwadreer geef my daai 9. En die heel laaste haakie, 7 minus k, geef ons daai laaste 3 term, 49 minus 14k plus k kwadraat. Hier sit ek met 'n doodgewone kwadratiese vergelyking. Jy kan dadelik sien as jy regdeur met 'n k kwadraat gaan minus, gaan die k kwadraat in mekaar weg minus. En die klomp konstante waardes gaan ek by mekaar tel aan die regterkant en die minus 14k gaan ek regdeur plus sodat ek sit met 'n finale vergelyking van 14k wat gelyk moet wees aan 42. Hoe kry ons die k waarde? As ek regdeur nou gaan deel met daai 14 kry ek dat k gelyk is aan 3. Dit bring ons dan uit by dat hierdie sirkel se middelpunt die 3 x-waarde wat reeds gegee is en die k-waarde het ons nou net gaan uitwerk deur die twee punte in die vergelyking te gaan invervang en dan so 'n gelyktydige vergelyking op te los en dan het ons geëindig dat die k-waarde net gelyk is aan 3. 'n Verdere opvolgvraagie wat hier kan gevra word is nou, nadat ons gaan uitwerk het wat die middelpunt is, kan ons gaan bepaal wat die radius is. Dis weer terug by die baie eenvoudige werk, selfde werk wat ons gister gedoen het. Jy weet, jy kan enige een van die twee punte, ons sit met daardie vergelyking, ons weet nou die middelpunt is 3, 3, so die A-waarde is 3, die B-waarde is 3. Ons kan nou enige een van ons twee punte, het sy die minus 1, 0, waaruit die x-as gaan, of die 0, 7, waaruit die y-as gaan. Ons kan enige een van die twee nou gebruik om die radius te gaan uitwerk. Jy kan self kies wat jy nou gaan gebruik. Ons weet, aan die linkerkant kry ek 'n minus 4 kwadraat plus 'n minus 3 kwadraat. Die ander vergelyking gee vir my 'n minus 3 kwadraat plus 'n 4 kwadraat. So in beide gevalle kan ons sien dat my radius kwadraat gelyk is aan 25. Wat beteken my radius is natuurlik 5. Dit bring ons dan tot die einde van vandag se les. Net 'n vlugtige hersiening van wat ons gedoen het. Ons weet nou dat wanneer ek sit met 'n vergelyking van 'n sirkel x minus a kwadraat en y minus b kwadraat wat gelyk is aan r kwadraat, dat hierdie vergelyking uitgebrei kan word en in 'n heeltemal 'n ander vorm geskryf word. X kwadraat plus y kwadraat plus een of ander hoeveelheid van x plus een of ander hoeveelheid van y plus 'n konstante. En in hierdie geval is die c, die d en die e waarde net konstant is, dis die koëffisiënt van x, y en dan daai natuurlik die konstante daaragter. Die onderste vergelyking kan ons gaan herskryf soos die boonste vergelyking deur die x-terme te groepeer en die vierkant daarvan te voltooi, deur die y-terme te groepeer en die vierkant daarvan te voltooi. Wat belangrik is, ons moet onthou wat ook al ons aan die linkerkant byplus, moet ook aan die regterkant bygeplus word. Goed, weer eens soos ek sê, ek is nie doodseker met wat se handboeke verskillende van die skole werk nie. Ek weet daar is ons Jurg Basson, die Mind Action series wat redelik gewild is en natuurlik hierdie Everything Maths van Siavula is aanlyn beskikbaar. As jy net gaan Google Everything Maths, kan jy hierdie handboek in Afrikaans of Engels
in PDF-formaat en ek is redelik seker van in interactieve elektronische formaat ook aflaai. As ons gaan kyk na die huiswerk wat jy teen die tyd nou al sal kan doen in beide hierdie handboeke, in die Heer Gebason handboek, die Mind Action Series, in hoofstuk 7 behoort jy nou die hele oefening 2 te kan aanpak met die inligting wat jy gister en vandag het en by die Siavula Everything Maths behoort jy die hele oefening 4 wat op bladsy 293 is te kan gaan aanpak. Gaan kyk of jy hierdie voorbeelde kan doen. Môre gaan ons verder en kyk bietjie na hoe kan ons raaklyne se vergelykings bepaal as dit op 'n spesifieke punt op 'n sirkel raak. En dan die dag daarna gaan ons net na 'n klomp eksamenvrae kyk, net om seker te maak dat ons al die inligting wat oor die afgelope paar dae deurgegee is, net lekker kan saam vasbind en seker maak almal is gereed vir dit wat voorlê. So ek hoop jy het 'n absolute verruklike dag verder. Sien jou môre.